Julle kan blaai na Psalm 16 toe in julle Bybels. Psalm 16, ons gaan net nou ook die hele Psalm sing. Ons fokus dan vanaand ook op Sondag 34 van die katekismes. Dis waar die wet nou begin. So ek gaan nie alles lees daar in die katekismes nou nie. Ek sal daarna verwys. Ons gaan spesifiek fokus op vraag en antwoord 94 en 95 oor die eerste gebod. Dis dan die groot deel van Sondag 34. Julle kan daar oophou dan, as julle wil saam volg soos ons aangaan. Maar voordat ons lees, moet ons net, voordat ons nou ingaan in die 10 gebooie as 'n geheel, van hier af nou verder in die katekismes, moet ons net eers kyk na die wet van God. Dis die eerste vraagie, hoe lei die wet van God, en dan word daai 10 gebooie nou gelys. Ons 'n paar goed wat ons mooi moet verstaan oor die wet, die hele wet, die 10 gebooie. Wat is hierdie wet van God? Hoekom moet ons dit bestudeer in detail? Hoekom moet ons weet hoe om hierdie 10 woorde, die 10 gebooie van God toe te pas in ons lewe? Hoekom moet ons dit weet? En hier is die inleiding van die 10 gebooie nogal belangrik. Is daar die vers 2 van Exodus 20, wat sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. En daai woorde sê, dit wat nou volg, die 10 woorde wat volg, is nie net oulik nie. Natuurlik, die 10 woorde, die 10 gebooie is regtig mooi, maar hierdie sê, jy wat hierdie hoor, is gebind aan hierdie wet, want 1, hierdie is jou God se wet. En 2, hierdie is jou verlosser se wet. Hierdie is jou God se wet en hierdie is jou verlosser se wet. Hy is die koning wat jou losgekoop het uit die bande van Satan en sonde en hierdie wêreld. Jy is nou syne. Hy is nie net jou skepper nie. Hy is jou verlosser eienaar. Dis wat daai inleiding sê. Jy is gebind aan hierdie wet. Nou, omdat hierdie wet so nou verbind is dan aan die wetgewer, openbaar elke wet, elkeen van die 10 gebooie vir ons, wie hierdie God is wat ons red. Die wet is verbind aan wie God is. Hy is die Here, jou God wat jou gered het, en daarom is hy ook die God van die wet. Die wet is vas aan God se karakter. God het nie die wet vir ons gegee, omdat die wet goed is, as 'n goeie wet buite hom nie. Die wet is goed, want God is goed. Dis goed uit sy karakter uit. Hy is die God van die wet. En ons gaan nou nie deur elkeen van die gebooie gaan nou nie, maar elkeen wys vir ons wie is God. Hy is soewerein, jaloers, regverdig, heilig, getrou, lief vir mense, lief vir waarheid, lief vir orde, ensovoorts. So om hierdie wet, hierdie 10 gebooie te oortree, is om teen God self in te gaan. Dis nie net om 'n lysie reëls te oortree nie. Hierdie wet is God self, vloei uit sy wese uit. Nou belangrik, God maak nie net hierdie wet en sit 'n paar van sy eienskappe vir mooiheid by nie. Dit vloei noodwendig uit wie hy is. Hy is heilig en soewerein en daarom is die eerste gebod. En omdat hierdie wet uit God se karakter vloei, is hierdie 'n ewige wet. Dis nog altyd die wet. Dis nie dat dit die wet geword het toe Exodus 20 gekom het nie. As jy die wet wegvat, ontken jy God se karakter. So die wet is wet solank wat God is. Hierdie 10 woorde is so 'n belangrik deel van wie God is. Dat God het daar in sy volk daar by Sinai
geopenbaar het met hierdie groot majesteit, hierdie wolke, hierdie donderweer, vuur, magtige stem waar hy self praat, hierdie trompette, hierdie ontzagwekkende toneel. Maar dan praat God self vir sy volk. Hy gee self hierdie wet. En hy skryf dit self met sy vinger op daai kliptafels. En dit sê vir ons, hierdie wet is onlosmaaklik verbind aan wie God is. En dis dan ook die rede hoekom hierdie wet op alle mense se harte geskrywe is, soos Romeine 2 vers 14 sê. Dis in ons DNA, hierdie 10 woorde. Want ons is die beeld van God. Alle mense is nog steeds die beeld van God en jy kan nie God lostrek van sy wet nie, want dan is hy nie meer God nie. So daarom het alle mense hierdie wet op hulle harte geskrywe. En daarom is Exodus 20 nie die eerste keer wat God se wet kom nie. Dit was van die begin af God se wet. Adam en Eva het die wet gehad met hulle spesifieke opdragte daarmee saam. Dit het vir hulle ook gegeld dat hulle vir ewig of tot die dood toe getrou moet bly aan mekaar. Dit het vir hulle ook gegeld dat hulle God alleen moet aanbid soos wat hy beveel. Dit het vir hulle ook gegeld dat hulle nie moet lieg nie, want dit vloei uit wie God is. En hierso is hierdie skepsels wat sy beeld is. Maar goed, nou kom daar 'n baie algemene weerstand wat sê, maar hierdie wet is nie meer bindend vir ons nie, want ons is bevry van die wet in Christus. En dan Romeine 6 vers 14 sê, julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. En Johannes 1 vers 17 word ook gebruik, want die wet is deur Moses gegee, die genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. So, ons is nie meer onder die wet nie, die 10 gebooie nie. En hierdie is regtig belangrik om te verstaan, veral in ons tyd waar God se wet na die agtergrond toe skuif, elkeen sy eie wet maak. Natuurlik kan ons sê, seremoniële wette is vervul in Christus. Al die wette van die tempeldiens het gewys na Christus en in hom is hulle almal vervul, totaal en al. Maar daar's nog iets wat hier baie belangrik is. Hoekom die skrif sê, ons is nie meer onder die wet nie, maar onder die genade. Ons is nie meer onder die wet in die sin dat ons deur ons eie nakoming van die wet regverdig moet wees voor God nie. Dis regtig belangrik om te onderstreep. En daai nie meer beteken nie, die Israeliete moes deur wetsnakoming regverdigmaking kry nie. Dit sê, as ek nou in Christus is ek nie meer onder die wet om te voldoen aan die standaard waarin geen mens kan voldoen nie. Met ander woorde, jy's nie meer sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld nie, jy's nou in Christus. So as die skrif daarom sê, ons is nou onder die genade, beteken dit nie, die wet is ontbind nie. Jesus sê, hy het nie gekom om die wet te ontbind nie, hy het gekom om te vervul, en dan sê hy daarby, elkeen dis wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Hierdie is die wet van Christus ook. En in sy bergpredikasie wys hy dit baie mooi. Maar in 'n sekere sin kan ons dan sê, ek is nie meer gehoorsaam, of probeer nie meer gehoorsaam wees aan die wet nie. Ek is nou gehoorsaam aan die evangelie. Ek het nuwe gehoorsaamheid. Ek kan nie en wil nie regverdig wees deur hoe ek hierdie wet nakom nie. Ek is geregverdig in Christus, wat elkeen van hierdie gebooie perfek in my plek geleef het, sodat ek nou aan hom gehoorsaam kan wees uit 'n dankbare hart. Dis hoekom die verklaring van die 10 gebooie in hierdie deel van die katekismes is. By ons dankbaarheidslewe. Dis ons harte wat dankie sê vir die verlossing wat daar in Christus is. Ek is nie meer onder die wet nie. Ek hoef nie regverdig te wees deur die wet nie. Ek is regverdig deur Christus se geregtigheid. Wat dit beteken, ons kan nou die wet van Christus begin doen, want Christus het dit reeds in ons plek gedoen. Ek het dit vanoggend vinnig genoem, maar dit beteken, hierdie wet
gaan nie in eerste plek oor jou nie. Die eerste vraag wat jy moet vra as jy na die 10 gebooie toe kom is nie, hoe kan ek 'n beter mens wees nie? Of, hoe moet ek hierdie nou meer doen nie? Die vraag moet wees, eerstens, hoe het Jesus hierdie gedoen? Hy het elke gebod bevestig in sy lering en elke gebod geleef in gehoorsaamheid aan sy Vader. Hy sê self, die hele wet gaan oor hom. En dis dan wat ons sien in Psalm 16. Julle kan daar volg, ek gaan daar lees. Psalm 16. Een gedig van Dawid. Bewaar my, o God, want by U skuil ek. Ek het tot die Here gesê, U is my Here, vir my is daar geen goed bo U nie. Maar aangaande die heiliges wat op die aarde is, sê ek, hulle is die heerlikes in wie al my behaag is. Die smarte van hulle wat 'n ander God met gawes vereer, sal menigvuldig wees. Ek sal hulle drankoffers van bloed nie uitgiet en hulle name op my lippe nie neem nie. Die Here is die deel van my erfenis en van my beker. U onderhou my lot. Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my raad gegee het. Selfs in die nag vermaan my niere my. Ek stel die Here altyd voor my. Omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my eer juig. Ook sal my vlees in veiligheid woon. Want U sal my siel aan die doodryk nie oorgee nie. U sal nie toelaat dat U gunsgenoot verderwing sien nie. U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor U aangesig. Lieflikhede in U regterhand vir ewig. Dis dan die Here se woord. In hierdie Psalm sien ons dan hoe Jesus die eerste gebod gehoorsaam. So as die Here sê in Eksodus 20 vers 3 dan, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Waar is daai voor sy aangesig? Wel, daar's niks wat nie voor sy aangesig is nie. Alles is voor sy gesig. Alles wat jy dink en doen en sê is voor sy gesig. My hele hart is oop en bloot voor hom. En niks minder as Psalm 16 sal goed genoeg wees voor sy gesig nie. Dis die standaard. Dis die absolute standaard van God se wet. Niks minder as dit is goed genoeg voor sy heilige aangesig nie. En daarom is hierdie Psalm ook niks minder as 'n Psalm oor Jesus Christus nie. En daaruit 'n Psalm vir die disipel van Jesus Christus. Dis hoe elke disipel moet leef, want Jesus het dit eerste geleef. Wat Dawid hier skryf, is die uitlewing van die eerste gebod, soos Jesus dit geleef het. En hierdie probeer ons nie net inlees nie, die Nuwe Testament self sê dit, Jesus sê dit, maar dan veral Petrus in Handelinge 2, as hy preek oor Jesus se opstanding, dan sê hy in vers 30 tot 32, omdat hy dan 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het dat hy die vrug van sy lende wat die vlees betref, die Christus sou verwek om op sy troon te sit, het hy, omdat hy dit vooruitgesien het, gespreek van die opstanding van Christus, dis in Dawid. Dat sy siel nie in die doodryk verlaat is nie, en dat sy vlees ook nie verderwing gesien het nie. Hierdie Jesus het God opgewek, waarvan ons almal getuies is. Petrus sê, Psalm 16 gaan oor Jesus, nie oor Dawid nie, want Dawid is dood, hy is nog steeds in die graf. Psalm 16 gaan oor Jesus, in die eerste plek. So Jesus se liggaam het nie dood gebly nie. Dis sy vlees het in veiligheid gewoon, daai vers 9 van die Psalm, en sy siel is nie in die doodryk gelos nie, vers 10. En dis hoe ons daai moet verstaan. Hy is nie in die dood verlaat nie. En as jy in die dood gelos word, is jy in die ewige hel, maar nee, hy het opgestaan. Maar hoekom? Hoekom is dit Jesus wat daai vers 9 en 10 kon sê?
Hy's nie in die dood gelos nie. Hoekom het die Vader vir Jesus opgewek? Hoekom het sy gunsgenoot nie verderwing gesien nie? Want Jesus het hierdie Psalm uitgeleef. Hy het die Psalm in die volste volheid vervul. Hy het die Here altyd deur voor hom gestel en daarom het hy nie verderwing gesien nie. Hy het nie dood gebly nie, want hy was ten volle regverdig. Hy kon onmoontlik verdoem wees tot die hel, want hy is die sondelose regverdige wat vir die onregverdiges gesterf het. Ja, hy het die verskriklike godverlatenheid ervaar aan die kruis en hy was regtig dood. Maar dit alles sou niks beteken het as hy dood gebly het nie. Deur sy opstanding is hy deur die Vader regverdig verklaar, openlik sigbaar, en deur sy opstanding was dit duidelik, hy was sondeloos, absoluut rein, geen vlek was in hom nie, die offer is aanvaar. Want hy het gedoen wat Psalm 16 sê. So kom ons kyk na wat hierdie Psalm dan vir ons sê oor ook wat dan ons bely in Sondag 34 oor die eerste gebod. Ons kan dit saamvat met die woorde van vers 2. En dis dan ook die tema. As jy die eerste gebod gehoorsaam, sê jy, U is my Here, vir my is daar geen goed bo U nie. Ons gaan eers kyk na die gebod wat gebied word, wat ons moet doen, en dan na die verbod wat verbied word en wat ons nie mag doen nie. So eerstens die gebod, en dit kry ons in die hele Psalm, maar veral dan in vers 2. Die Here sê, ons moet kan sê, want Jesus het gesê, U is my Here, vir my is daar geen goed bo U nie. So eerstens sê hy, daar is net een God, en dit is Jahwe, die Here, hy alleen is God, en dis wat die eerste gebod sê, jy mag geen ander gode hê nie, en dan beteken dit, daar is geen ander gode nie. Daar is net een God. Hy sê in Jesaja 44, ek is die eerste, ek is die laaste, buiten my is daar geen God nie. En dis net moontlik deurdat jy hom ken in sy woord. Ek moet die enige ware God reg leer ken, sê die katekismus. Ek kan nie eers begin om te bely wie hy is, as hy hom nie aan my geopenbaar het nie. En hy doen dit so eenvoudig, hy het sy woord gegee, sodat ons hom kan ken. So, die eerste gebod sê, ken hom as die eerste en enigste ware God. Hy het homself gewys as die regverdige en die heilige, die almagtige, soewereine, ewige, eindelose, oral teenwoordige God, wat barmhartig en genadig is, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou is. Hy het homself gewys in Christus, die woord, die ware beeld van die onsienlike God. En nou, as ek in Christus die eerste gebod gehoorsaam, dan gaan ek mos hierdie woord optel. Ek wil hom alleen ken. Ek wil sy woord hoor, besig wees in sy woord. Die Psalm verwys verder daarna in vers 7, sê die Here gee my raad. En vers 11, die Here maak my die pad van die lewe bekend. Ek kry openbaring net by die Here. Hy openbaar homself en wat dan regtig goed is. Hy sê verder, hy is jou God, jy erken hom as die enigste ware God en ook jou God, jou Here. U is my Here. Jy het gekies net vir hom. Jy het in sy woord gesien, al die ander gode is nietigheid, en daarom het jy gesê, die Here, hy is my God en my Here, want hy het gesê, jy is my kind, en ek sal vir jou 'n God wees. En dit was deur dat jy geluister het na die roepstem van Jesus, wat sê, bekeer en glo die evangelie. En jy het geglo. Jesus het jou verlos uit die bande van sonde en Satan in hierdie wêreld, dat jy kan sê, hy is jou Here. Dit was nie omdat ek so wonderlik was nie, dit was die Here wat
weer eens homself aan my geopenbaar het deur sy Gees. En omdat ek nou radikaal vir Jesus gekies het, daarom is ek nou net aan hom toegewy. Net hy. Niks anders nie. Die verhouding tussen God en sy volk word baie keer in die Ou Testament en Nuwe Testament gewys as die bloudruk vir 'n huweliksverhouding. Jy sê, ek sal hom nooit verlaat nie. Hy is my Here. Ek sal geen ander aan die kant hê nie. My liefde en toewyding is net vir hom. Want, die inleiding van die 10 gebooie, hy is my skepper en hy is my verlosser koning. Hy is my man. Jesus Christus, die bruidegom. As jy dan bely dat Jahwe jou Here en jou God is, dan sê dit wat ook volg, dan vers 2, vir my is daar geen goed bo U nie. Ek vind goedheid by niks anders as net by U nie. Nie my eie goedheid nie, en daar is ook geen goedheid om my behalwe van U nie. Ek kan vir niks sê, hierdie is nou die goeie lewe nie. Ek het niks om te bring nie, ek het niks om te gee of te bied nie, net die Here is my goedheid. Net die Here is vir my regtig goed. Dis ook duidelik daar in die laaste versie. Versadiging van vreugde is voor U aangesig, lieflikhede in die regterhand vir ewig. Dit sê, die Here alleen maak my vol, versadig. Ek vind vreugde net by die Here voor sy aangesig. Net by die Here kan ek Psalm 23 sê, ek kom niks kort nie, niks sal my ontbreek nie, my beker loop oor, en regtig die volste volheid. Niks anders in hierdie lewe gee regtig goed nie. Sonde en verleiding en goed in hierdie wêreld kan dit nie doen nie, net die Here. Dis wat gebeur het toe ek vir Jesus ontvang het. Toe hy in my hart kom woon deur sy Gees, sê Efesiërs 3 vers 19, julle kan die liefde van Christus leer ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Vervul, regtig versadig. Weet julle, daar in Christus, daar aan die regterhand van God, by hom is daar lieflikhede aan sy regterhand. En ons verlang na daai dag wanneer ons ten volle dit gaan ervaar, wanneer ons gaan Jesus gaan sien soos wat hy regtig is, van aangesig tot aangesig. Maar ons het dit reeds om te proe. Ons het reeds versadiging van vreugde. So om te toets. Wat begeer ek op die meeste? Wat begeer ek die meeste op hierdie oomblik? Dis die ding wat jy die meeste begeer, is dit wat vir jou waarlik vreugde gee. Is jou siel heeltyd, kort, besig om terug te vlug na die bron van vreugde? Jou enigste versadiging. En daarom kan ons sê, dit waarmee jou gedagtes volmaak. As jy so lekker sirkeldiagram kan hê van, wat is alles in jou gedagtes? Dit gaan vir jou sê, waar dink jy lê regtig vreugde? En ek sê, ek stel die Here altyd deur voor my, sodat ek nie teen hom sondig nie. Soos Psalm 123, soos die oë van die knegte is op die hand van hulle Heer, soos die oë van die diensmagte is op die hand van haar meesteres, so is my oë op die Here, my God.
En weet julle, hier staan dan nie, hierdie vreugde gaan in al die goed wees wat die Here vir jou gee, omdat jy so mooi diensknegt was nie. Nee, vers 5 en 6 sê, die Here is die deel van my erfenis en van my beker. U onderhou my lot. Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Die seën, hierdie versadiging van vreugde is nie in die goed wat die Here gee nie, dis in die God van die goed. So ek verwag nie versadiging van vreugde deur goed nie. Ek verlang dat die Here self, hy self is my erfdeel. My erfenis is vir my mooi, want ek gaan by die Here wees. Hy wat my volmaak, ek gaan by hom wees. Hy gee homself, hy gee sy teenwoordigheid. En ons kan dit weer eens kry in Jesus, wat hierdie gedoen het in ons plek. In hom kan ons by die Vader wees. In hom kan ons kom by werklike lewe. In hom ervaar ons die Here se teenwoordigheid. En hierdie is net so goed. Dis in hom wat ons al die psalms wat hieroor praat kan sing. Soos Psalm 63. O God, U is my God, U soek ek. My siel dors na U, my vlees smag na U. Daar's geen ander God voor my vir wie ek by wie ek hierdie soek nie. Dis by U alleen. Ek smag na U, soos 'n hert in dorre streke. Skreeu en dors na die genot van die helder waterbeke. So skreeu my siel na U, o God. En as dit dan so is, by vers 2 kan wees in Christus, gaan jy hom alleen lief hê, vrees en eer. Ek sal die Here loof, sê vers 7. En as hy jou enigste God is, jou enigste vreugde, sal jy hom alleen loof. Jy sal hom lief hê met alles wat jy is, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou krag. Jy gaan ywer vir hom. Jy gaan jou daarom in alle ootmoedigheid en lydsaamheid aan hom alleen onderwerp, soos die katekismes sê. Want hy sê, ek is die Here, dit is my naam, en my eer sal ek aan geen ander gee nie. En nou sê hy, so lief vir hom, want hy het jou in Christus gered, en daarom wil jy aan hom die eer gee, wat net hom toekom. Want ek is nou syne. Want niemand van ons leef vir homself nie, niemand sterf vir homself nie, want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here, of ons dan lewe en of ons sterwe, ons is die Here sin, ons behoort aan die Here. Dit beteken dan ook, jy vertrou op hom alleen. David bid in vers 1, bewaar my o God, want by U skuil ek. Daai skuil kan ons ook vertaal met vertrou. U vertrou ek. Ek gee alles oor. En dis altyd, dis nie net wanneer dit goed gaan nie, ook wanneer die enigste water wat ek het om te drink, my eie trane is. Dan sal ek hom alleen vertrou. Nie my eie planne nie, dit wat hy sê. Dit beteken ek hoef nie te bekommer oor die dag van môre nie. Ek hoef nie van enigiets anders goed te verwag nie, want ek wag net op die Here. Ek vertrou hom alleen. En ek vertrou hom, daarom vertrou ek dat sy wet en sy hele wet vir my goed is, want hy is goed. En ek vertrou op hom en daarom weet ek sy beloftes is goed. En daarom kan ek, soos Dawid sê, in Christus, ook sal my vlees in veiligheid woon, want U sal my siel aan die doodryk nie oorgee nie. U sal nie toelaat dat U gunsgenoot verderwing sien nie. Want Jesus het nie. Ek het nuwe lewe in hom, want hy is nou my lewe. Ek kan uitsien na die dag van my opstanding, want Jesus het opgestaan. Ek kan uitsien na die dag wanneer ek ten volle sal wees soos Jesus, want Jesus het. Nie ek nie, Jesus het. Dan wanneer ek gaan
wees in daai staat van volle genietinge in die aangesig van die Here, wanneer ons hom gaan verheerlik tot in ewigheid. So dis wat ons moet doen. Dis wat die eerste gebod gebied. Wat ons nie mag doen nie, is natuurlik die teenoorgestelde, is om nie 100% te doen wat ons moet doen nie, maar dan ook om wel ander gode te hê. Ons kry dit in vers 4. Vers 4 sê, die smarte van hulle wat 'n ander God met gawes vereer, sal menigvuldig wees. Ek sal hulle drankoffers van bloed nie uitgiet en hulle name op my lippe nie neem nie. Nou, in die Hebreëus kom die woordjie God in die eerste reeltjie nie voor nie. So ons kan daai ook meer letterlik vertaal, hulle wat iets anders najag. Of najag om te behaag. Iets anders as wie? Wel, Jahwe. Waarvan Dawid praat in vers 2. Here, U is my Here, vir my is nog geen goed by U nie. En dis hoekom die katekismes dan ook sê, afgodery is om in die plek van die enige ware God wat hom in sy woord geopenbaar het, of naas hom iets anders te versin of te hê waarop die mense vertroue stel. En hier word dan nie net gepraat van afgodery op 'n ander uiterlike godsdiens, in 'n ander uiterlike godsdiens, nie soos om nou Allah te aanbid nie, natuurlik dit ook, maar enige iets in die plek waar Jahwe alleen moet wees in jou lewe, dis afgodery. Ons sien dit ook in die gebod self, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. En waar is die Here se gesig? Oral, hy is alomteenwoordig en daarom sê Deuteronomium 27 vers 15 ook, vervloek is die man, sy smarte sal vermeerder word, as jy afgode in die geheim maak. En daarom ook in die geheim van jou hart. Die eerste gebod sê, jy mag niks anders hê wat God vervang nie, nêrens nie, ook nie in jou hart nie. Die probleem is, ons harte is afgodsfabrieke, soos Calvin sê. Ons vereer en dien die skepsel in plaas van die skepper wat geëer en gedien moet word. En die lysie van afgode wat daar kan wees, is so lank soos wat die mens iets kan uitdink. Ons sal 'n blaar aanbid, as dit van ons afhang. So as materialisme sê materie en energie bestaan van ewigheid af, dan sê dit die skepping het 'n eienskap wat net aan die skepper behoort. Dis soos Jeremia 2 sê, is om vir 'n stuk hout te sê, jy is my vader. Of vir 'n klip, jy het my gebaar. Dis hoe onnosel ons is, maar ons doen dit. Jy sit die skepping in die plek van God, dis om jou vertroue in hierdie ding in die skepping te stel. Jeremia 2 sê verder, maar in die tyd van hulle onheil sal hulle sê, staan op en verlos ons. Waar is dan nou jou gode wat jy vir jou gemaak het? Laat hulle opstaan en kan hulle jou verlos in die tyd van onheil? Hulle kan nie. Hulle gaan jou smarte net nog erger maak, soos Psalm 16 sê. So dis nie net dat materialisme sê, okay, hier is nou hierdie ding in die skepping wat goddelike eienskappe het nie. Ons verwag verlossing van hierdie ding. Van die begin af is ons besig daarmee, ons wil onsself God maak. Dis wat Satan tog vir Eva sê, julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees deur goed en kwaad te ken. En toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en sy het geëet. Sy het gedink, hierdie boom gaan my God maak. Dit gaan vir my lieflikhede aan my eie regterhand gee vir ewig. So ons maak onsself ons eie gode. En as ek dan sê, ek sal al my drome en planne bereik, en ek is tot dit in staat deur Christus wat my krag gee, as ek besig om God se woord te verdraai, dat hy my dienskneg is, en ek maak nog steeds myself God.
Jy dien God sodat hy jou tevrede kan hou. En as jy Maslow se teorie volg, dan gaan jy sê, ek gaan nie vervulling kry in God alleen nie, maar in myself. En dit is so algemeen, kan enige Google bladsy oopmaak, ek gaan dit daar kry. Ek kry ware vreugde deur my ware self te wees. My goeie prestasies, of dalk in my man of in my vrou, of jy leef met daai selfvertroue in plaas daarvan dat ek buig onder Jesus se koningskap wat sê, hy laat alles in jou lewe gebeur, sodat jy nie op jouself sal vertrou nie, maar op God wat uit die dode opwek, soos Paulus sê in 2 Korintiërs 1 vers 9. Sodat ek nie op myself vertrou nie. En so Spreuke sê, hy wat op sy eie insig staat maak, is 'n dwaas. Net 'n kantnota daar, ek dink die woordjie selfvertroue, ons baie keer gebruik ons daai woord want ons sukkel om 'n beter woord te kry in Afrikaans, maar daar is 'n beter woord en dis vrymoedigheid. En ons moet net begin om dit te gebruik. Ek het vrymoedigheid want my moed is nou vry in Christus en daarom kan ek my werk gaan doen wat ek moet doen. Of natuurlik as ons genesing vir ons siele soek by iets anders as by hom wat juis die geneesheer van ons siele is. En dis soos wat sielkunde Kliphard skree. Dis as jy van iets anders die evangelie maak wat nie die evangelie is nie. En dit kan dan regtig ook goeie goed wees. Soos dat ons kinders moet kry, maar ons kan daai ding die evangelie maak. Ons gaan ons land red as ons net kinders kry. Of tuiskool vat erfsonde weg. Of as jy jou vertroue stel in die goed om jou werk en jou geld, soos daai ryk man in Lukas 12, wat 'n goeie oes gehad het en gesê het, ek het nou paradys bereik. Ek het nou lieflikhede aan my eie geld se regterhand. God het van hom gesê, jou dwaas. Hoe baie keer dink jy net, as ek maar net nog so bietjie gehad het elke maand, dan sou ek werklik rus gehad het vir my siel. Lieflikhede gehad het. Want is al hierdie rekeninge en is nog belasting en ons nog hierdie onvoorsiene uitgawes en ons huisie is te klein en ons die kinders en met geld gaan ons vreugdevol kan wees. En dan sê hy vir jou rykdom, U is my Here, daar's vir my niks so goed soos U nie, o rykdom. Of ek sal waarlik versadig wees as ek my 4x4 en vakansies kan kry. Dis waarvoor ek leef. Ek wens my lewe om, ek tel die dae elke keer maar net weer af, tot ek weer by 'n vakansie kan kom. En dis wonderlik as ons kan rus, en die Here gee ons die middele om dit te kan doen. Maar as ek net daarvoor lewe, as my lewe omjaag net daarvoor, dan sê ek, hierdie ding gaan vir my vreugde gee. Want ek's nie regtig vol daarsonder nie. Efesiërs 5 sê, jy is 'n gierige aard en daarom 'n afgodsdienaar. Dis as jy jou vertroue in mense stel, as jy jou paradys bou vir die goedkeuring van mense en die vermoëns van mense, vrees vir mense. Ek doen wat ek doen, want mense. As hulle jou lewe het, jou besluite beheer. Dis as jy op een of ander manier dink, jou goeie werke kan jou red, bydra tot jou reddings, weer eens daai ding om hierdie ding my evangelie te maak. Of dis mooi liturgie, of die regte woorde, of die regte kerkverband, of die mooi doopsertifikaat, of my mooi belydenis, dis my kaartjie hemel toe. Dit gaan maak dat ek goed genoeg is. Nie Christus nie, hierdie ding. Dis as ek dink ek kan waarheid vind buite God. So ek volg my eie hart, en my hart maak my die pad van die lewe bekend. Soos vers 7 sê. Ek vertrou op my eie wysheid, ignoreer God se openbaring in sy woord.
Ek is weer eens besig om die skepsel, my eie hart, God te maak. My hart wat verdorwe en bedrieglik is by alle dinge, in die plek van God te sit. Of ek dink waarheid is, vind ek primêr in die meerderheid se opinie. Of wat in handboeke staan, of vergaderings, of besluite, of ChatGPT, maar nie die Here se woord nie. Ag, die lys gaan nog aan. Filippense 3 vers 19 sê, vir sommige is dit hulle maag. Jou maag is jou God. Eet en drink gaan my probleme oplos. Eet en drink gaan vir my waarlik vreugde gee. Of hierdie ding beheer my, as ek begin eet, kan ek myself nie keer nie. 2 Timoteus 3 vers 4 sê dit, vir ander is dit genot, meer liefhebbers van genot as van God. En ja, dis enigiets van seksuele genot tot dood eenvoudig net om te lag en speel. Dis hierdie ding beheer my lewe. Of natuurlik ook, soos die katekismes sê, bygelowigheid. En dit is maar weer goddelike eienskappe wat in die skepping gegee word. Ja, die swart kat, of die uil op die dak, of die nommer 13, of wat ook al. Al hierdie goed kan nooit waarlik geluk gee nie. Hierdie afgode se name moet nie eers op my lippe kom nie. Ek moet so ver as moontlik daarvan wegvlug om hierdie goed my afgod te maak. Ek moet so dierbaar as die saligheid van my siel is, sê die katekismes. So dierbaar as die saligheid van my eie siel, alle afgoderry, towery, waarsêery, bygeloof, aanroeping van heiliges of van ander skepsels vir my en dit ontvlug. So, sien jy jou sonde van oortreding van die eerste gebod? As jy nie in alles kan sê, die Here is jou enigste goed en jou enigste begeerte nie, dan is jy skuldig. En jy moet dit sien, ons almal wat hier sit is skuldig. Maar, as jy in Christus is, het hy die smarte van die vloek van jou sonde om 'n ander God te eer, op hom gedra, sodat jy regverdig kan wees voor God se gesig, asof jy 100% hierdie psalm geleef het. Dis hoe God jou sien. Jy het altyd in jou hele lewe, in elke gedagte, Psalm 116 uitgeleef. Dis hoe die Vader jou sien in Christus. En nou begin ek met alles in my daai sondes doodmaak. Ek haat dit. Ek begin my hart ondersoek. So ek werk met vrae. Jy vra vir jouself, wat gaan gebeur as God hierdie wegvat? Hierdie ding in my lewe. Gaan ek steeds al my vreugde net in die Here vind? As die Here my rykdom wegvat? As die Here my gesonde lewe wegvat? Gaan ek vreugde vind in die Here alleen? Of gaan ek in absolute depressie val as my genot weggevat word? Gaan ek steeds vir die Here kan sê, U is my Here en vir my is daar geen goed bo U nie? Nog 'n vraag is, gaan ek sondig, gaan ek die ander gebooie oortree om hierdie ding in die hande te kry? Of nog 'n vraag, om uiteindelik by my hart uit te kom, watter emosie het my gedryf om hierdie besluit te maak? Dood eenvoudig, dit is 'n eenvoudige vraag. Watter emosie het my gedryf om hierdie ding te besluit wat ek vandag besluit het? Of om te werk dan met my motivering, wat wou ek bereik met hierdie besluit? Wat was my doel? Hoekom ek hierdie besluit het?
En dis ook vrae wat ons vir ons kinders kan vra, na 'n insident waar hulle mekaar oor die kop slaan met 'n trok, sodat ek by die evangelie kan uitkom. My kind, jou hart het 'n ander afgod, het 'n God gemaak. Jy het gesê, hierdie ding gaan vir my waarlik vreugde gee. Daar's 'n ander weg, kyk vir Christus. En as jy dan nou sien iets is 'n afgod, wel, dan hardloop ek na Christus toe. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, met die dwaasheid van jou afgodery. Jy's vermoeid en belas, want jy het 'n gat in jou hart wat jy probeer volmaak het met iets anders. Iets wat dit nooit kan doen. Jy het probeer om water in 'n mandjie te dra. Jy gaan jou dood werk om dit te doen. Jy gaan vermoeid en belas wees. Kom na my toe en ek sal jou rus gee. Ek sal vir jou versadiging van vreugde voor my aangesig gee. En net Jesus kan. Ons kan nie self nie. Hy sê vir ons, sonder my kan julle niks doen nie. Net hy kan jou bring by die belydenis van, U is my Here, vir my is daar geen goed bo U nie. Want hy vat die sonde skuld van afgodery weg, en hy gee sy geregtigheid vir jou. Hy wat die wet volmaak vervul het, en hy maak jou dan vol met hom. Deur sy gees, dat jy al hoe meer Psalm 16 kan leef en kan sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Amen.